Dit is vandag Vrydag 24 Oktober. Baie welkom by hierdie luistermeditasie. Die skrifgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Jeremia 31, vers 31 tot 34. En ons gaan dit lees in die 2020 vertaling. Ek nooi jou uit om daar waar jy is, 'n paar keer lekker diep asem te haal, om tot rus te kom, en wanneer jy gereed is, om jou oë toe te maak. Ontvang die geskenk van God se teenwoordigheid, van sy vrede en van sy genade. Bid saam met my hierdie gebed. Here God, U is die Here van hierdie nuwe dag. U is die God wat nie net op kliptablette skryf nie, maar op lewende harte. In nederigheid kom vra ek, Here, dat U vandag weer U storie van genade op my hart kom graveer. Soms voel dit vir my of my woorde geen inhoud het nie. Hulle is maar leeg en koud. Maar mag U woord nou in hierdie oomblik vorm kry binne my. Gees van God, mag U nabyheid weer soos lewensasem in my word. Mag dit soos 'n stilte wees wat my vul met vrede. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Jeremia 31 vers 31. Kyk, daar kom daar, is die uitspraak van die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorouers gesluit het, die dag toe ek hulle aan die hand gegryp het om hulle uit Egipte land uit te lei nie. My verbond wat hulle self gebreek het, al was ek heer oor hulle, is die uitspraak van die Here. Nee, dit is die verbond wat ek na daardie dae met die huis van Israel sal sluit, is die uitspraak van die Here. Ek sal my wet in hulle binneste gee, en dit op hulle harte skryf. Ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Hulle sal nie meer elkeen sy medemens of sy broer leer en sê, ken die Here nie, want hulle almal sal my ken, van die kleinste tot die grootste onder hulle, is die uitspraak van die Here. Want ek sal hulle sondeskuld vergewe, en aan hulle sonde sal ek nie weer dink nie. Wat het jy vandag in hierdie profetiese teks in Jeremia gehoor? Watter woord of gedagte het met jou gepraat? Of watter vraag het dit dalk in jou losgemaak? Ek hoor 'n belofte van God in hierdie woorde.
'n God wat nie van ver af net boodskappe vir my gee nie, maar wat van binne en na buite met my praat. Dat die woord werklik lewend is, diep vanuit my hart aan die woord kom. Dat selfs wanneer ek my rug daarop probeer draai, iets binne in my bly draai na die lig. Dis amper soos 'n aantrekkingskrag wat skuil net buite die middelpunt, wat altyd kantelend my vat na die goeie, na God. Is daar 'n mooier belofte as om te weet dat God met sy handskrif nuwe stories bly skryf in die grein van my diepste wese? Dis om te ontdek dat ek nie besig is om te reis na God nie, maar heeltyd besig is om terug te keer na die bron, die begin, die oorsprong van alles wat is. En dan word iets so stilte heilig. Dit word die pen, my hart word God se papier. En in hierdie skepende ruimte sak dit wat in my kop leef tot in my hart. Dan raak dit my diepste werklikheid. Dan is stilte voor God genoeg. Dit word my gebed en die instrument vir die sagte letters van God se liefde wat een vir een verskyn en tree vir tree op my geloofsreis sigbaar raak. Hoe ervaar jy die werklikheid van hierdie belofte van God in jou geloofsreis? Hoe het jy onlangs beleef is God besig om van binne na buite homself aan jou te openbaar? Daar kom 'n tyd, sê die Here hier in Jeremia, wanneer dit wat buite was, binne sal wees. Wanneer die harde kliptafels sal sny tot in die dieptes van my siel en daar genesing en rus en lewe sal bring. Waar die klanke van stemme op die berg, gegraveer in koue steen, nou fluisterend, hoorbaar en leesbaar sal raak in 'n wet geskryf met lig. Dis om te bely, ja Here, ek ken nie, maar op grond van meer as kennis. Dit is nou uitgestort in my bloedsomloop en ook in die stiltes van die lewe waar God alleen my kan help om sin te maak van dit wat om en in my gebeur. Ek dink hierdie teks help ons om te kan bely, te kan weet, binne in elkeen van ons is 'n herinnering geplant aan wie ons nog altyd was, geliefd en genoeg, gedra deur 'n genade wat nie bedreig word deur my vergeetachtigheid of my angs nie. Die Here self word my innerlike stem, my teks vir die lewe. En miskien is dit wat wedergeboorte beteken. Dit is nie in die taal van vrees en oordeel nie, maar as 'n sagte herskryf wat vloei van binne na buite, wat dit wat dood is, lewend maak. Ek dink dit is om elke dag opnuut te ontdek wat dit beteken om te leef in die vryheid van vergifnis, in die sagtheid van genade. Ek dink dit is dalk wat dit beteken, dat ons lewe heilige offers raak wat vir God aanneemlik is. Om te leef met die sekerheid dat God nie net naby is nie, maar ook heeltyd besig is om notas te los op my hart. Dat nie my woorde alleen nie, maar my lewe, sy wet van liefde leesbaar maak. Wat het vandag in jou hart beweeg tydens hierdie meditasie? Praat met die Here daaroor.
Here Jesus, U wat ons op die grense ontmoet. Dankie dat U my sien, selfs wanneer ander wegkyk. Dankie dat U my roep, selfs wanneer ek twyfel of huiwer. Dankie vir die liggaam van Christus, die mense wat saam met my voel en stap. En dankie ook vir pyn en vir vreugde, wat my leer om te luister, om stadiger te beweeg en sagter te praat. Dankie vir mense wat luister sonder antwoorde. En dankie vir die genade wat my elke dag opnuut vind net waar ek is. En dankie vir die lag van kinders wat my elke dag herinner, die hemel is naby. Gees van God, kom verander my van binne na buite. Skryf U self in my, o God, sodat my lewe al meer U wet van liefde leesbaar sal maak. Amen.